baie welkom hierso vir almal wat ingeskakel het. Ons het vandag hierso vir Prof Johnny van der Berg wat 'n bietjie met ons gaan gesels oor winterbespuitings en dit wat belangrik is rondom winterbespuiting, spesifiek wat insekbeheer aanbetref. En dan het ons ook hierso vir Albert Potgieter, een van ons manne daarso in die veld, een van ons agronome daar buite. Nou winterpatrone, weerspatrone is besig om te verander, winterpatrone is besig om te verander. Ons het potensieel El Niño waar ons ingaan in hierdie jaar. En dit laat 'n klomp vrae weer opkom oor, ja, wat doen ons in die winter? Moet ons spuit, moet ons nie spuit nie? Wat moet ons doen? So, dit is wel die vraag wat ons wil antwoord vandag en 'n bietjie 'n paar opinies kry daar rondom. Hoe sal nou weet hoe swaar is jou druk? Want dit gaan oor daai ekonomiese threshold. Ek weet ons ouens krap nou en dan kyk jy daar by die wortels, ja, hier lê eene, maar ek dink ons onderskat. Dink jy die ouens onderskat? 100%, ja. Ja, wel ons loop, ons grou, ons kry nie 'n wurm nie en ons vertel vir onsself ons het nie druk nie. Ons het nie moeilikheid nie. As julle nou wurms versamel of hoe bepaal julle wanneer julle kyk na wurmdruk? Weet jy dit is iets wat ek produsente sou aanmoedig om te doen, is om te op 'n ligte manier te monitor. Wat ek altyd doen om te kyk of daar snywurms is, en dis hoe ek ook die larwes versamel, omdat 'n ou maar inherent lui is en nie laatnag wil werk nie. By die universiteit, ja. Ja, ons ouens by die universiteit, jy weet. Waar ons werksuitset is mag koppel aan salaris. So jy kan nie verwag ons werk 24 ure dag. So wat ek altyd doen is om geete te vat. Jy weet, ek het sommer PVC pyp of geete van 'n meter of 2 meter wat ek begrawe in die landerye. Ja. So diep. Nee, ek grou nie so diep nie, ek grou hom so diep. Die geete daarin te sit en dan met 2 plugs op en dan gelyk met die grond. En as jy hom daar los vir die nag en jy kom kyk môreoggend dan's daar snywurms in. En dis wanneer jy agterkom, daar's 'n swart mieliekewer in of daar's miswurmpies in. Daai goed loop almal in die nag rond en die valgrondkewers. Ja. Die toktokkies, jy weet. Ja. Enige plek in die land of is daar aan die kante, daar waar die natuurlike weiding begin? Ek sou sê in die land 'n paar meter van die kant af, maar veral miskien juis in die onkruidkolle. Ja. Want dis daar waar jou bron gaan wees. Ja, ek dink dis 'n goeie een daar. So daar waar jy bietjie meer sukkel met die onkruidbeers gewoonlik. Ja. Want jy weet dis 'n ding wat jou niks kos nie en dit is 'n trap wat jy in die land het wat jy kan hom maar los. Deur die winter. Ons gaan kyk net nou aan wat vang hier daar. Ja, ek dink dis 'n bytjie idee. Ek het maar altyd geloop en sê vir die ouens, vat 'n nat sak, gooi hom uit, môreoggend dan tel jy hom op en so aan, maar ek hou baie meer van hierdie geet idee. Maar die natsak ding werk natuurlik en so jy kan hulle so daarna kyk. Nou ons praat op hierdie stadium met snywurms. Wat nou van die ander insekte? Ek meen ek het so 'n bietjie van 'n bekommernis in my hart oor alwurmbeheer. Ons is besig om 'n klomp chemie te verloor wat die alwurms aanbetref en ons het baie vog. Watertafel, watervlakke is hoog. Ek is bekommerd oor die alwurm. Ek is nie 'n kundige op met die alwurms nie, maar jy weet die onkruide is ook gasheere van alwurms. En goeie onkruidbeheer gaan natuurlik, hulle gaan nie populasies beheer nie, maar die voedsel verminder. Jy weet daar's minder lewende wortels as die onkruide effektief beheer word. Maar die ander pla, jy weet soos jy nou sê ons het korter winters. Hitteeenhede is meer. So ons dink ons weet ons plaagprobleme en siekteprobleme gaan erger raak want net soos 'n gewas hitteeenhede nodig het om hom tot by blom te bring, is die heel belangrikste abiotiese faktor wat insekte se ontwikkeling beheer is temperatuur. En jy weet 'n plaag wat 2 generasies 'n jaar het, want daar's soveel hitteeenhede, kan op die ou end 3 en miskien eendag 4 hê. En ek meen dit hoef sekerlik nou nie groot temperatuurverskille te wees nie. Daai mikroklimaat wat ons nou oor gepraat het onder daai roset, klein half graad wat 'n verskil maak of hy loop of nie loop nie. Nee? Ja. Jy weet as ek terugkom na snywurms toe, 1 graad verskil. Van 18 na 19 grade Celsius. 1 graad verskil maak 'n snywurm se lewensduur met amper 2 weke korter. Jo. So en 3 grade maak hom van 60 dae na 40 dae toe korter. So ons temperatuur is En dan die hitteenhede wat die onkruide aanhelp, wat help die snywurms aan
En ander plaag gaan definitief ook anders begin reageer. Die stamrisper, mieliestamrisper probleem in Suid-Afrika lig nou weer sy kop uit. En hulle gaan in 'n werklike winterslaap in. Jy weet, hulle gaan staan stil. Nie so snyworms en bolworms wat aanhou nie. So hulle gaan in 'n winterslaap in, staan doodstil en hulle die sneller vir hulle uitkom na papie en motte toe is dagliglengte, maar veral temperatuur en vog. En as ons vroeër warmer temperature kry, gaan die stamrispers vroeër uitkom en ons vroeër aanplantings gaan nog erger beskadig word as nie. Right. So ons beskou daai definitief as 'n waarskuwing dat ons ordentlik kyk na die omstandighede. Uit 'n gewone vogbewaringsoogpunt uit en dies meer, ek meen dis vir my voor die hand liggend om 'n goeie winterbespuiting te gaan doen. Lekker jou grondstruktuur reg te kry en alles wat daarmee saamgaan. Wat het jy gesien? Ja, ouens wat dit ordentlik doen, reg doen, betyds doen. Wel dan vir my persoonlik en ek dink jy kan saamstem met proefwerk wat 'n paar jaar terug gedoen is. Jou bewerkings, sou jy enige bewerkings dan doen in terme van kompaksie is baie beter. Jou vogbewaring is ook baie beter, so jy het baie meer vog om kan ek sê vroeër te begin. Jy het skoon lande, jou insekbeheer is soveel makliker. Ek dink as daar groot bosse en groot hoeveelheid plante staan, dit soveel moeiliker om jou insekdoder op die grond te kry vir daai wurmbeheer ook. Ja, in daai kritiese tyd wat ons nou van gepraat het. Natuurlik. So vir my, jy gaan in elk geval uit om daai beheer te doen, om die onkruidbeheer te doen. Spandeer die tyd, doen dit reg. Moenie gaan vir vinnig cheap and dirty tipe goeders nie. Gaan spandeer die moeite en doen dit reg. En dit volg natuurlik jou byvoegmiddels wat jy daarby sit. Goeie benatters en verspreiders. Daai klas van goeders is ook baie belangrik. Ja, so interessant. Jy weet die bindown waarna hy of die beheer waarna hy nou verwys het. Ons het ek nou nog gesê die landery moet skoon wees 30 dae voor plant. En as jy nou 40 dae voor plant sou burn down doen, dan is daai onkruid eers vrek 'n maand later, né? Dis 10 dae voor plant. Ja. So en ek verstaan jy het vroeër gesê dis 'n moeilik bestuurbare ding. Maar wat jy nou gesê het wat reg is dat daai beheer vroeër gedoen moet word terwyl die plante nog jonger is en dit moet effektief gedoen word met die regte kalibrasie, die regte middels en die regte byvoegmiddels sodat die burn-down effektief is. Ja, ek dink daai hele gedeelte van ons boerdery hierdie voorseisoen ding word tot 'n mate grootliks onderskat, die bydrae wat hy maak, beide in insekbeheer sowel as in vogbewaring en grondstruktuur en alles wat daarmee saamgaan. En ek dink dis 'n kwessie van as jy nou wil spaar, gaan dit jou baie duurder kos op die einde as om eerder nou miskien dalk 'n goeie belegging te doen en dit ordentlik te doen. Absoluut. Ek dink jy is ook bekend met die term van die 1 year seed, 7 year wheat tipe ding. So natuurlik hoe beter jy onkruid nou beheer, jou kans vir saadoordrag is ook minder, so jy verlaag jou saadbank, as ek dit kan sê. Investering in die toekoms vir absoluut, en dis 'n deurlopende proses. Ek dink nie mense moet onder die persepsie leef dat as jy 1 jaar skoon lande het, dat dit, kan ek sê, vir die volgende 10 jaar so gaan lyk nie. Dis 'n bestuursding deur en deur elke liewe jaar. En dis baie keer 'n ding wat afgeskeep word omdat ons besig is met ander goeders, stroopers, koringseisoene, daai klas van goeders wat ook besig is. Residuele onkruidmiddels, dink jy die ouens gebruik minder daarvan? Dink jy hulle gebruik meer? Is hulle meer op die kontak? Ek is van mening, kom ons praat mielies, miskien dalk. Ek is van mening dis dalk 'n deel van hoekom ons bietjie meer van 'n weerstandsprobleem het in terme van amaranthus en daai klas van goeders. As jy vat vroeër jare is daar triazine was volop gespuit en deesdae as gevolg van wisselbou wat ek nie sê verkeerd is nie, maar kan ons nie noodwendig daai goeders wat so lank oordragperiodes het gebruik meer nie. So dit sit ons in 'n posisie wat ons 'n minder gram aktief noem dit dan 1000 gram triazine aktief moet neersit om seker te maak ons is veilig vir oordrag, wat dan ook tot gevolg het van na sekere ander goeders groter weerstand in terme van amaranthus, euconaisas en daai klas van goeders ook. Daar by die universiteit, die Noordwes Universiteit, julle doen redelik baie navorsingswerk rondom hierdie goeders. Dis maar vir die industrieliggame, die Graan SA's en wie nog? Of hoe doen julle dit? Ja, ons was baie hierdie snywerings projek spesifiek was baie goed befonds deur Graan SA en deur die Mielie Trust waar ons kyk na die effek van vog op snywerings
en ons het 'n nagraadse student gehad, Zonel van Eden, en my kollega Annelien Du Plessis natuurlik. Ja, Prof Tekkies. Ja, Prof Tekkies. Hulle twee en ek het die werk gedoen. Hoe lank tydperk was dit? Wanneer het dit begin? Die projek is pas afgesluit. Okay. En dit was 'n 3-jaar projek gewees. So ons het baie geleer in hierdie tyd en daai befondsing was vir ons, jy weet, sonder bedryfsondersteuning kry jy nie hierdie navorsing gedoen nie. Wanneer kom die data uit? Wanneer word die goed opgeskrywe? Ons skryf populêre artikels soos ons gaan en daar's 'n paar wetenskaplike artikels in die pyp. So daar's hy, daardie heffing waarvoor ons almal betaal vir ons industrieliggame, daar gebeur werklik waar ietsie daarso mee en ons is baie dankbaar vir hierdie tipe van navorsing wat gedoen word. Johnny, ek wil vir jou sê baie dankie. Dankie. As hy Albert, sterkte daar met julle in die Vrystaat. Niks teen julle Vrystaaters nie. My ma kom ook af van die Vrystaat af. Ons hoop om weer vir julle so ietsie te bring soos hierdie om te help om vir julle beter besluite te kan neem. Baie dankie.